Salam and welcome. Thank you for joining me in part number 28 of the Afrikaans reading of the Quran, die Heilige Quran. The Heilige Quran by Imam M.A. Baker. Please obtain your personal copy of the Quran totally free from the IDM 031 304 6883 or the IPCI 031 306 0026 or the MJC 021 684 4606 or a free copy from Muhammad's Hardware 012 374 6102, and my copy I obtained it from my friend John Yunus Musa Dada from Musa's Insurance Brokers. May Allah subhanahu wa ta'ala reward all of them, because it is through all these people's efforts, everybody's efforts, that this Quran has finally reached my desk. This one has come because of everyone's efforts, and because of this now it is reaching you. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Right, let's continue. We are busy with part number 28, chapter number 2, which is Hoofstuk 2, Decree, Surah Al-Baqarah. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Afdeling 15, die verbond met Abraham. O kinders van Israel, dink aan die guns wat ek julle bewys het, en hoe ek julle bo die volkere verhef het. En waak dan teen die dag wanneer een siel die ander van geen nut sal wees nie, want geen losprys sal aangeneem word, en geen bemiddeling sal baat nie, en julle sal ook geen hulp ontvang nie. En toe sê Heer Abraham met sekere opdragte beproef, en hy dit uitgevoer het, het hy gesê: Voorwaar, ek sal u 'n leier van mense maak. Abraham het gesê: En my nageslag? Hy het geantwoord: My verbond sluit die kwaaddoeners nie in nie. En toe ons die huis, wat is die huis? Nommer 15, die huis is die Kaaba in Makkah. En toe ons die huis 'n vergaderplek van mense en 'n toevlugsoord gemaak het, het ons gesê: Neem die plek van Abraham as 'n plek van gebed. En ons het Abraham en Ismael gebied en gesê: Reinig my huis vir hulle wat daar sal omloop in die bedevaartsbesoek, en hulle wat daar vertroef vir aanbidding, en hulle wat vooroorbuig en hulle hoofde op die grond eerbiedig neerlê. Eerbiedig neerlê. En toe Abraham gesê het: My Heer, maak dit 'n veilige vesting en voorsien sy bewoners van vrugte, om die onthalwe van hulle wat in Allah en in die laaste dag glo, en wie ook al weier om te glo, vir 'n kort tydjie sal ek hom die genot daarvan gun. Daarna sal ek hom aandryf na die straf en die vuur, en dit is 'n gedoemde bestemming. Toe het Abraham en Ismael die fondamente van die huis gelê, terwyl hulle bid: O Heer, aanvaar die dien van ons, voorwaar, U is alhorend, alwetend. Laat ons weer lees. O Heer, aanvaar die diens van ons, voorwaar, U is alhorend, alwetend. O Heer, maak ons albei aan U onderhoorig, en van ons nageslag 'n volk wat U sal dien, en leer ons hoe ons U moet aanbied, en aanvaar ons smeking om vergifnis. Amen. Voorwaar, U is diegene wat ons beroue aanvaar. U is genadevol, alhamdulillah. O Heer, en laat daar 'n boodskapper onder hulle opstaan, wat U boodskappe aan hulle sal oordra, en die boek en die wysheid vir hulle sal uitlê, en hulle sal louter. Voorwaar, U is die Almagtige, die Alwyse. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Join me in the next episode, which is part number 29. Bly geestelik sterk. Gebruik en openbaar die intellek. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Van die Here is barmhartige. Die Here is barmhartig en genadig. Hy is genadig. Ameen. Ya Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.